Jou daaglikse CLF inspirasie. Ons mooi wêreld. Ek het my verlustig in die wêreld wat hy gemaak het. Die mens was vir my 'n vreugde. Spreuke 8 vers 31. In die Spreukeboek word wysheid besing. God self het wysheid geskep. Wysheid kom van God af. Wysheid sien mens in die wonderlike manier waarop God alles geskape het. Hoe alles in mekaar pas. Jy sien dit in die wette van die natuur, die sterre, die berge en vlaktes, die wolke en fonteine, in die vuur, water, lug en grond, die vier elemente wat nodig is vir lewe. Sien mens God se wysheid. Jy sien dit in hoe God alles op hulle plek vashou, elke ster en elke klein goggatjie. Jy sien God se wysheid in elke saadjie in die grond wat begin lewe en groei en 'n plant word wat vrugte dra. Maar die heel wonderlikste van alles wat God gemaak het, is die mens self. Dit was vir hom baie lekker om die mens te maak en ons is kosbaar vir hom. Om God se wysheid in die natuur te ontdek, bring vreugde en verwondering. Dan kan mens nie anders as om God te loof en prys nie. Probeer om een keer per week, net vir 'n paar minute, stil te staan om die natuur en die mens te bewonder. Dan besef ons hoe groot en wonderlik God is. Dan weet ons, daar is maar net een God wat vir ons sorg, met wysheid. Kom ons bid saam. Wonderlike Here, baie dankie vir u mooi wêreld waarin ek kan woon. Help my dat ek dit elke dag sal waardeer. Amen.